Ek wil vanmorgen begin en ek gaan vir een paar volgende weke gaan ek begin met hierdie inleiding. En ek wil vir julle sê as gemeente, want die gaan nou nog kom en gaan, wat nou nog gaan bykom vakantie, so. Mense, hierdie jaar is een jaar wat ek in my gees ervaar, dat daar iets in die geesteswereld van God gaan iets plaasvind. Vir die Breekerk, maar ook vir hierdie gemeente. En dan wil ek daarby sê, hierdie jaar is die jaar wat gaan wees, of jy is in, of jy is uit. Gaan jou keuse wees. Maar, in die geestelike realm, kan ek vanmorgen vir jou sê, as jy werkelijk waar, gaan vastgryp aan God, gaan jy iets ontvang, ver bo wat jy kan dink om te doen. En ek praat hier van hierdie algemene manifestatie wat ons so gewoond is in die kerk, wat moet gebeur, dat ons dink ons het 'n geestelike ervaring. Ek praat van 'n diepere geestelike ontwaking wat gaan plaasvind in mense se geeste hierdie jaar. Hoekom? Want daar is iets aan die gebeur in die wereld. En een van die goed wat besig is om te gebeur, kan julle maar my merk, daar is oorlog aan die kom. Waarvan Israel een baie belangrike rol, of het nou hierdie jaar gaan wees, weet ek nie, maar dis aan die kom. Maar daar is voorbereidings wat plaasvind in die geestelike wereld. En as jy gaan sien, hoekom ek soek sê, is ek het weer gister klomp artikels en foto's gesien van Christene wat uitgemoor word deur 'n sekere groep. Erg, by die honderde, waar hulle kerk aan die brand gesteek het, waar honderde mense doodgebrand is in die kerk. Ek het die foto's gesien. Maar weet julle wat? As jy kerkgeskiedenis ken, wanneer die kerk onderdruk word, is wanneer die kerk explode. Maar dit gaan van jou afhang. En daarom begin ek vanmorgen, en ons praat oor examen, ons is besig met examen, wat beteken te onderskei, om te weeg, en om te beoordeel. Nou, ek wil vanmorgen begin met 'n feit. En dit is 'n ontnigterende feit wat ek vanmorgen met julle wil iets deel. So, hou vas, hier kom het. Het jy geweet, jy is ouer as laas jaar. By sommige mense lyk het net al 'n bietjie anderste van ouderdom as by ander, maar het jy al kyk 'n bietjie rond, in hierdie saal, kan jy sien, ons raak ouer. Is dit nie so nie? Nee. Selfs Justin Bieber, weet julle wie is Justin Bieber? Hy is not koppie, hy raak ook ouer. Maar soos wat ek ouer word, en ek besef ek, dat ons 'n interessante verhouding het met tyd. Jy agtergekom met jou ouderdom. Dat in ons tyd, soos wat ons ouer word, raak tyd al hoe minder. Raak ons al hoe meer gejaag. Is daar al hoe meer afsnypunte in ons lewens en goed. Ek wonder, hoeveel van julle ervaar tyd op hierdie oomblik? As jy nou tyd kyk in jou lewe. Maar ek wil in die tyd zone, wil ek vir iets in goeie nuus deel. En dit is wat ek wil vir jou wil deel. En dit is, as jy in 'n lewendige verhouding met God staan, en jy is ingekoop in God se koninkryk vanmôre, wil ek vir jou sê, dat as jy in sy koninkryk is, dan is jou tyd vanmôre anders. Is dit veronderstel om anders vanmôre te wees, as die normale gang van tyd. En dat ons werklik waar nie gekoppel sal wees aan ons horlosietyd nie, maar dat ons gekoppel sal wees aan die
die tyd en die suiwere tyd van God wat hy daar het. En ek wil dit vanmorgen met jou deel. En ek wil dit deel met twee Griekse woorde. Nou die een Griekse woord oor tyd is kronos. Nou, daar as jy nou notas neem, jy kan al lees, kronos. Nou in Grieks, as ek nou vir jou in Grieks geskryf het, wat ek wel kan doen, so op 'n manier, ken hom Grieks gehad, sal dit 'n bietjie anders te lyk, hoor. Maar, hierdie woord kronos beteken, om tyd met 'n losie kalender te, soos op deadlines te hê. En ook, kronos tyd word gemeet in segmente, dit volg op mekaar. Maar kronos tyd is ook, tyd wat verlore gaan. Nou dit is om te sê, Jesus, ek kan nie glo die jaar is alweer verby nie. Dit is om te sê, oei, Jezebel, ek het jou so lang klas gesien, ons moet weer kuier. Dit is kronos tyd. En dan kan julle nou dit aflei dat die Griekse woord kronos, die woord kronologie van daar afkom. Dis kronos tyd. Nou, kronos tyd is 'n belangrike tyd wat God vir ons gegee het, want hy wil hê dat ons het reg moet bestuur, en daarom doen ons sekere oefeninge in ons lewens om tyd reg te bestuur, en ons doen sekere beplannings in ons lewens om tyd reg te bestuur. Nou, as jy dit nie gedoen het, hier is 2015 waar jy kan leer om het te doen, en jy sal sien, en jy sal verbaas wees hoeveel tyd jy het. Maar oor wat sê die psalm, en ek wil dit vir jou in Engels lees, hy sê, en God praat met ons daar oor, teach us to number our days. Teach us to number our days. Be careful with them, that we may gain a heart of wisdom. Wow. So ons met ons tyd wat God vir ons gegee het, is 'n gawe wat God vir ons gee, moet ons reg bestee en reg gebruik in ons lewens, so dat ons die regte resultate kan hê. En is baie interessant, sê iemand in Facebook, hy sê, God het vir ons 'n gawe gegee, en die gawe wat hy vir ons gegee het, is 365 dae, om elke dag, wanneer jy opstaan, 'n nuwe geleentheid in jou lewe te hê, om iets te kan doen. Is mooi, nie? So God gee vir ons tyd, om iets mooi te kan doen. Maar nou wil ek vir jou 'n ander belangrike woord gee. En dit is die woord kairos. Nou kairos is die betekenis van God se tyd. Dit is wanneer God se oomblik kom, en dit is wanneer hy kom met 'n roeping, met 'n spesifieke doel, met 'n spesifieke opdrag en in jou lewe inkom op 'n oomblik. Eers pa om iets te doen. Of iets te verander. Nou, as ons nou Abraham toe so gegaan het, en ons, kom ons draai die klok terug, as ons nou soos back in the future die, in die karretjie kon gaan, en ons gaan nou Abraham toe, en ons sê vir Abraham, check jou tyd, ek glo nie hulle toe losie gehad, en miskien het hulle gekyk na die kamele, wat hoeveel hulle syp, of something so iets, dan sê hy vir jou gesê, nee, dis nie doe jy nie, maar wat hy vir jou sou gesê het, glo ek, is dat die oomblik van God in my lewe plaasgevind het, ek moet hierdie land waar ek in woon, moet ek verlaat, en ek moet uitgaan, en na die land toe gaan wat God vir my beskik het. Dit is kairos tyd. Of ons kan nou Moses toe gaan, sê, hey Moses, wat is die tyd? En hy sou vir jou gesê het, dit is tyd om na Farao toe te gaan, om die volk van God uit te lei uit Egypte land uit. Met jy ook geweet dat Jesus sy hele lewe lank in 'n kairos tyd geleef het. Hy begin so in, en dit is ons teksvers, Markus 1 vers 15, wil ek vir jou lees, is 'n kairos tyd. Hy sê daarso, hy het gesê, die bestemde tyd is vervul, en die koninkryk van God is op hande. Bekeer julle
en glo die evangelie. Die bestemde tyd is die Hekaios oomblik van Godse koninkryk wat nou ingekom het en hierdie wêreld die dispensasie in. Dat is Kaios, dat is een oomblik van God, een ingryping van God. En dan kan ons verder gaan, dan gaan hy na Markus 14 toe, en as hy, hy gaan vir huiswerk, hier is vir huiswerk, vir 2015, gaan lees Markus 14, en jy sal sien daar so, dit is die tyd waar, hulle wou vir Jesus kom vange neem en kom kruisig het en al hierdie dinge, en net voor hierdie gebeure, gebid hy, want dit is een kairos oomblik wat gaan geplaas vind. En hy bid en hy sê vir sy disippels, moet nie slaap hê, bid saam met my. En dan kom hy by hulle, en dan sien hy, slaap hulle. Dit is seker soos wat hulle seker gevoel soos wat ek gevoel het, hier by nuwe jaar, jy weet, ek kon net nie my oë oop hou nie. En dan slaap hulle. En dan kom hy weer na hulle toe, en hy sê, hoesal, slaap julle alweer. En dan die derde keer kom hy, maar die tyd het aangebreek. Die eer het gekom, dit is een kairos oomblik. En as hy achterkom, as hy na die leven van Jesus kyk, het hy drie kairos oomblikke in sy leven gehad. Die eerste oomblik was toe hy vir 30 jaar niks het doen het nie. Maar hy net een opleiding was, wat God vir hom opgeleid het, om reg te voor te berei vir sy bediening. En dan sê ons die geleentheid waar hy kom, En hy bedien. En hy hak mense sy lewens aan. En dan kom hy die laaste vlak, waar hy op 'n plek kom. En hy sy lewe aflê, en hy sterf, en hy staan weer op vir die disippels. Dit is kairos oomblikke in wat plaasgevind het. Maar ek weet nie hoe jy weet nie, maar hierdie jaar is vir my een jaar waar ek 40 word, nou as jy nou 40 word, is een groot oomblik, en dan denk jy een bykie oor tyd, maar dan maak het my so opgewonde om te dink, dat in 2015, vir hierdie jaar, al word ek ouwe, daar kairos oomblik, vir my hoe in stoor is, waar God kom in spraak lewe, in my lewe, en my kom aanraak, en iets niets wil doen, maar die ding is net, hoe kom ons by die oomblikke uit, waar ons kan verstaan, dit is nou hierdie oomblikke van God in my lewe. En ek wil drie punte vanmorgen met jou noem. En die eerste plek is, in watter fase bevind jy jouself? Wat jy sien, God kom en hy wanneer, soos wat ek nou vir jou genoem het oor Jesus, was in verskillende fases, wat met sy lewe gebeur het, en God kom, en ons kom ook in fases, wat ons met ons lewens gebeur, van ontwikkeling, van verandering, van vernieuwing, en in die fases van ons lewens, en jy kan jouself indink, want jy is nie elke jaar die selle nie, jy is ook in seisoene, jy is ook in sekere opsigte, wat daar gebeur in ons lewens, kom God in die fase van waar jy jouself bevind. En hy gebruik dit as 'n kairos oomblik. 'N insaag wat hy in jou lewe wil kom inwerk. Ek skryf eendag aan 'n Anglikaanse evangelis in Engeland. En sy naam is John Stott, ek weet nie of jy al van hom gehoor het, maar hy is nou paar jaar terug, is hy al oorlede, baie bekende evangelist, as jy nou van hier goed ken. En sy skryf vir hom, en sy sê, Dear Pastor John, I don't know what to do. God is calling me to be a pastor, but I've got 5 children under the age of 9. Die pastoor John, antwoord daar terug en hy sê, I celebrate with you God's call to be a pastor, and I celebrate the fact that God has given you a congregation already.
dis 'n chaos oomblik wat vir in daai fase van daai vrou wat hy vir haar vertel het. Wat God kan gebruik vir iets groter vir sy naam. 'N ander punt is wanneer God in ons chaos oomblikke in ons lewens 'n inspraak en 'n insaal wil maak, is wanneer hy met ons praat in ons pyn. As jy dink aan Moses, juist toe Moses weggevlug het in het woestyn in, toe hy daar so stikkend was, en hy besef het, dat hy iemand doodgemaak het, en dat hy 'n teleurstelling was vir sy volk, en al die dinge, kom God in sy pyn in, en hy roep hom, vir groote prentjie, is wat Moses daar in die woestyn oor homself gehad het, en so wil God vanmôre vir my en jou kom, in 'n chaos oomblik, met my en jou kom gesels, en om ingryp, miskien sit jy vanmôre in pyn, met jou huwelik, miskien is jou huwelik nie so op standaard, soos wat het moet wees nie, maar dis 'n chaos oomblik, wat God wil ingryp, en inburke, om iets groot en wonderlik in jou lewe te doen, miskien sit jy hier so met jou werk, jou werk is hier so wonderlikie, daar is probleme by die werk, en God kom en hy wil in chaos oomblik dit gebruik, om iets groter te bewerkstellig in jou lewe, so dat daar iets wonderlik kan uitkom, miskien sit jy met depressie, miskien is dit dat jy hierdie jaar nie wil ingaan nie, want jy is so moeg van verlaas jaar, en jy weet nie hoe om hierdie ding in te gaan nie, jy weet nie hoe om aan te gaan nie, en God wil kom en hy wil ingryp, en hy kan jou oomblik in jou lewe, en iets niets in jou lewe doen, so dat jy nie op jou eie krag kan staat maak nie, dat hy die momentum in jou lewe bring, jy moet toelaat en uitklim op die bestuurder van jou lewe te wees, en dat God die bestuurder word, want hy weet waartoe hy wil met jou gaan. Miskien sit jy vanmôre hier so, en jy het probleme met verhoudings, familie, vriende, noem maar op. God wil daai chaos oomblik in jou lewe gebruik, daai pyn gebruik, om iets wonderlik en iets mooi uit verhoudings te establish. Miskien sit jy met 'n sonne 'n plan in jou lewe, dalk is dit finansies, dalk is dit siekte, maar God wil kom in 'n chaos oomblik in jou lewe bewerkstellig, en iets niets in jou lewe doen vir 2015, sodat God die eer daar kan kry, maar jy moet toelaat dat hy die bestuurder word van jou lewe. Laat hom toe, om in 2015, jou lewe oor te neem. Want die grootste ding is, wat ek nou die dag gelees het, wat 'n ou artikel geskryf het, wat ons het met God, en dit is, dat ons nie om kan vertrou nie. Ons wil om nie vertrou met ons sake nie. Ons wil nie toelaat dat hy iets groot in ons lewens doen nie. Want ons wil so in beheer wees van dit wat ek bestuur, dat ons eintlik maar met my bestuur vernuf, afpeil op 'n muur af, vir God kom en hy wil net jou kom en oorneem, nie dat hy wil baas speel nie, maar dat hy jou wil help, so dat hy jou in die regte rigting kan instuur, so dat jy veelvuldigheid in jou lewe kan kry, vrugte kan dra, wat vir jou voorspoed en vernuwing kan bring. Derde, laaste een, van chaos oomblik in ons lewens. Ons het nou gehoor, van God kom in ons, en hy kom intervene in fases, hy kom in ons pyn, maar dan kom hy ook in passie. Ja, Jakobus praat oor passie, maar nou praat Jakobus, en ons weet, daar is verkeerde soort van passie, dis die passie wat nie van God af is nie, en baie keer is ons besig met die passie wat nie van God af is nie, jy weet hierdie verkeerde passies, verkeerde hinkering na verkeerde goed toe, maar daar is 'n passie, wat God in my en jou gesit het, 'n passie vir hom, 'n
passie om iets te doen wat groter is en ver boer als wat jij ooit kan denken en doen. Maar als gevolg van al die passies, die verkeerde passies wat ons so toelaat in ons levens, maak het dat ons die passie van God niet meer kan raakzien nie. En God nooi van mij en van jou om die kairos oomblik in ons levens te hee, om hierdie passie wat ons vir hom het en wat ons het. Dalk is jy verkeerd, met een verkeerde beroep bezig. Dalk is jy bezig met verkeerde mensen. Dalk is jy bezig met verkeerde beplanning. En het maak dat jy passie doodgaan. En God kom hoop ons, zodat so daar kairos oomblik in ons kan levens kan kom met passie. Want die weet julle wat, het is passie wat ons aan die beweeg sit. Het is passie wat vir ons petel gee om aan die gang te bly. Maar soveel mense sit in hier vandag in die moderne eeuw dood sonder passie. Want hierdie drukke van hierdie wêreld steel ons passie. En ons word soos robots wat net elke dag opstaan en aangaan en werk en eet en gaan slaap sonder passie. Ga ontdek wie jy passie wat God vir jou in jou hart gesit het. Ga soek het weer. Laat het weer warm word in jou leven. Zodat jy weer huppel in jou stap het. Zodat jy weer een rede het om in die ochtend op te staan. En nie omdat jy vir jou wakker maak om te sê, hoe is jy tyd om op te staan nie. Wat is jou passie? Is nou die tyd vir 2015 om vir jou passie uit te leef? En ek wil vanmorgen jou uitnooi vir jou te vra, wat is jou tyd? Moet nie na jou loosie kyk, nie daai tyd. Maar wat is jou tyd? Ek praat hier vanmorgen van, wat is jou kairos tyd nie, kronos tyd nie. Ek praat vanmorgen, wat is jou kairos tyd? Wat is God so moment, oomblik, in jou leven vanmorgen? Waarna toe is God vanmorgen met jou op pad? Kyk jy vanmorgen na jou fase, luister jy vanmorgen na die pyn in jou lewe. Is jy nog in voeling met die passie hier binnen in jou? Ek nooi jou uit vanmorgen om by hierdie kairos geleentheid vir 2015 uit te kom.